Welkom by vandag se sessie oor behoefteanalise vanuit 'n kliëntperspektief, 'n kernkonsep in kliëntgesentreerde besigheidsstrategie en 'n kragtige instrument vir die skep van blywende waarde. Behoefteanalise vanuit 'n kliëntperspektief behels die identifisering, begrip en prioritisering van die behoeftes, verwagtinge en voorkeure van kliënte. Dit is 'n noodsaaklike stap in die skep van produkte, dienste en kliëntervarings wat waarde lewer, loyaliteit bevorder en mededingendheid in die mark handhaaf. Die behoefteanalise vanuit 'n kliënt se perspektief. Verstaan kliëntebehoeftes behels die erkenning van beide eksplisiete en implisiete vereistes soos kwaliteit, bekostigbaarheid, betroubaarheid en gerief, wat noodsaaklik is om sakeaanbiedinge met kliëntwaardes in lyn te bring. Funksionele behoeftes fokus op wat 'n produk of diens moet bereik, soos 'n telefoon wat oproepe maak, terwyl emosionele behoeftes verband hou met hoe 'n produk 'n kliënt laat voel, soos veilig of selfversekerd. Sosiale behoeftes behels die status of behoort wat verband hou met produkgebruik, soos luukse handelsmerke, en latente behoeftes is die wat nie eksplisiet uitgedruk word nie, maar deur navorsing of waarneming ontdek word. Behoefteanalise kan gedoen word deur middel van opnames, onderhoude, fokusgroepe, luister na sosiale media, waarneming en kliënteterugvoer. Die voordele sluit in beter produk- en diensontwerp, verbeterde kliëntetevredenheid en loyaliteit, mededingende voordeel, verminderde produkmislukking en verbeterde bemarkingseffektiwiteit. Uitdagings ontstaan egter omdat kliënte dalk nie hul behoeftes duidelik artikuleer nie, en hierdie behoeftes kan mettertyd ontwikkel, beïnvloed deur kulturele, demografiese en persoonlike faktore, wat lei tot moontlike waninterpretasie van kliënteterugvoer. Die voordele sluit in beter produk- en diensontwerp, verbeterde kliëntetevredenheid en loyaliteit, mededingende voordeel, verminderde produkmislukking en verbeterde bemarkingseffektiwiteit. Uitdagings ontstaan egter omdat kliënte dalk nie hul behoeftes duidelik artikuleer nie, en hierdie behoeftes kan mettertyd ontwikkel, beïnvloed deur kulturele, demografiese en persoonlike faktore, wat lei tot moontlike waninterpretasie van kliënteterugvoer. Ten slotte, behoefteanalise vanuit 'n kliëntperspektief is noodsaaklik vir besighede om kliënteverwagtinge te verstaan en effektief daarop te reageer. Deur kliëntebehoeftes akkuraat te identifiseer en te analiseer, kan maatskappye oplossings ontwerp wat aan werklike eise voldoen, kliëntetevredenheid verbeter en langtermyn sukses in die mark behaal. Dankie dat u by ons aangesluit het. Hou aan om die kliënt se denkwyse te verken en onthou, luister lei tot blywende waarde.